Goeiemôre en baie baie welkom by vandag se byeenkoms en se saamkuier. Ek wil hê jy moet weet dat ons vandag juist vir hierdie byeenkoms gebid het. Oor die tyd het Zander gebid dat die Here juist ook in hierdie oomblik hier sal wees en saam met ons sal wees. So ek is opgewonde om hierdie reis ook bidend saam met jou aan te pak. Hierdie nuwe reis, as jy dalk vandag vir eerste keer inskakel. Ons skop vandag af met die Qohelet. Nou, Qohelet in die Hebreeuws beteken letterlik die prediker of the preacher. So daarom die boek Prediker, wat ek weet in 'n tyd soos hierdie so aktueel is. 'N tyd waarin mense dalk 'n klomp vrae, dalk self sinies geraak het oor die lewe, sinies geraak het oor ou waarhede wat gedeel is en nou is daar kritiek en nuwe perspektiewe of ander perspektiewe ten minste daarop. Wat sê die prediker? Wat sê die woord daaroor? So ons begin 'n nuwe reis en ek bid so dat die Here in hierdie weke wat ons saam gaan reis, ook vir ons sal lei tot 'n dieper verstaan van 'n wyse lewe, 'n dieper verstaan vir die sin van die lewe en 'n dieper verstaan oor hoe ons letterlik die murg uit die been van die dag moet suig en elke oomblik moet aangryp. Soos Kolossense 4 vers 5 sê, die oomblik sal, die tyd sal uitkoop, die oomblik sal aangryp, die beste gebruik sal maak van daai oomblik. Hierdie notas wat hier voor my is, is vir jou beskikbaar. As jy nie deel is van ons verspreidingslys nie, kry dit gerus. Stuur vir my 'n e-pos, csmith@ksm.co.za en ek stuur dit vir jou. Maar voordat ons indelf, kom ons bid weer, soos elke week, dat die Here aan die woord sal kom vanuit sy woord. Vader, dankie dat ons saam met Salomo hierdie pad kan stap. Hierdie pad wat op 'n baie spesifieke tyd in sy lewe vir hom nuwe waarhede, nuwe ontdekkings gebring het. Toe hy die werk gedoen het van nadink, van refleksie, van nuwe perspektief kry op waaroor dit regtig gaan. Dankie dat hierdie boek in u woord is. Omdat dit deel is van hierdie biblioteek, hierdie skatkamer van verhale, van mense, van persone, van karakters, wat by u gehoor het en wat hulle eie worsteling kon deel en kon neerskryf. Dankie Here vir die prediker. Mag u die naprediker ook wees van wat ons vandag lees. Nie net in hierdie tyd saam wanneer ons saam reis nie, maar ook van hier af verder. Ons bid dit in die naam van die beste prediker van alle tye, die lewende woord, Jesus die Christus. Amen. Amen. Prediker 1, en as ons afskop met prediker net, die vraag oor wie is die skrywer? Wel, ons gaan in hoofstuk 1 'n paar keer sien, dit is Salomo. Die vraag is, wanneer het hy dit geskryf? Wel, die kenners reken die volgende. Salomo het waarskynlik Hooglied as 'n hoogs verliefde jongman geskryf. Absoluut mal verlief oor sy bruid. Beskryf hy Spreuke as 'n pa van jong kinders, van 'n jong seun met wie hy pad stap. En as jy Spreuke so lees, hoe gaan jy sien, is eintlik 'n tweegesprek. Byvoorbeeld hoofstuk 3, my seun, wat ek jou leer, moet jy aan vashou, vir jou lang en gelukkige lewe verseker. Hou daaraan vas en leef dit. So asof hy hom by die hand vat en sê, kom ek wys jou, hoe lyk 'n wyse lewe. En dan later in sy lewe, wanneer hy reflekteer op die waarhede in die wêreld, reflekteer op sy eie lewe, terugkyk soos wat dit maar gebeur, dan kom hy op 'n paar nuwe ontdekkings en dan skryf hy die prediker, Qohelet, hierdie kosbare boek wat ons vandag saam lees. Kan ek vir jou vra om as agtergrond hiervan altyd Psalm 103 en Johannes 2 vers 4 en 25 in gedagte te hou. Ons is nou besig met die reis, ons maak dit binnenkort klaar met Johannes in die gemeente. Ons lees die Nuwe Testament in 1 jaar. En jy gaan sien in Johannes 2 vers 4 en 25 dat Jesus sê, hy het hom nie op die mense verlaat nie, omdat hy geweet het hoe die mens is. Psalm 103 sê vir ons, ons is vir God sy kinders, maar voor hom is ons stof. So ons sien hierdie stofmens, sy refleksie op die realiteit vandag. En op sy wêreld, en ons sien, en ons gaan dit sien in prediker, hoe selfsugtig ons by tye ook kan wees, hoe kortsigtig ons kan wees. So kom ons spring weg. Die wêreld bly maar altyd dieselfde, sê die opskrif van prediker 1. Woorde van die prediker, seun van Dawid en koning in Jerusalem.
Nou, ons weet van hierdie seun van David, wat koning geworden is, dat het Salomo is. En van Salomo weet ons uit 1 Konings 3, uit as jy vers 3 tot 15 lees, dat die Heere vir hom sê, wat wil jy hê? En dan is dit nie rijkdom nie, dit is nie besittings nie, dit is nie baie vrouwens nie, dit is nie een klomp lekker in die lewe nie. Nee, dit is een begeerte om een lewe van inzicht, van verstaan, ja, van wysheid te hê. En op grond daarvan gee die Heere toe vir hom al die ander ook. Maar sy begeerte van die begin af was wysheid, wysheid. Vers 2, alles kom tot niks. Nou hierdie woord niks is die woord hevel en die woord hevel kom letterlik 38 keer in die prediker na vore. Hierdie niks is nietig, dis leeg, dis tydelik, dis vertiel. Dis iets wat vlietend is. Nou is dit daar en dan is dit weg. Alles, sê hy, kom tot niks. Alles. Tot niks, sê die prediker. Wat kry een mens vir sy geswoeg? Sy geswoeg in hierdie wereld. Nou hierdie uitdrukking in die wereld, in die Hebreeus, as jy dit direct sou vertaal, sal wees onder die son. En dit gaan daarom oor die tydelike lewe hier op aarde, in vergelyking met die ganse realiteit en die ewigheid en die uitspansel en die grootheid van die skepping. Vir ons hier, in hierdie wereld, op hierdie stadium, sê hy, wat kry jy uiteindelik, en dan natuurlik as hy terugkyk op sy lewe, sal hy kan sê so, wat het ek nou eindelik? So baie mense kom aan die einde van hulle lewe in 'n terugkykende refleksie, 'n oupa of 'n ouma, by hierdie punt, wat hulle sê, vir wat? Miskien is dit jy vandag, daai oomblik, vir wat? Waarom het ek dit alles gedoen? Waarom het ek my lewe gegee? Waarom het ek soveel ure in die verkeer gesit om net vergaderings by te woon en net mense tevrede te stel? Vir wat het ek dit gedoen? En waarom? Hierdie vraag. Vir wat? Is dit eintlik die vraag wat hier vir ons geuiter word? Wat kry die mens vir sy geswoeg in die wereld? En dan gebruik hy 4 elemente om sy vraag uit te bou. Die een van tyd, en dan gebruik hy 3 elemente, letterlik die elemente op aarde, om dit te beskryf. Kom ons sien wat sê oor tyd. Geslagte kom en geslagte gaan, maar die wêreld bly dieselfde. Hy praat van 'n sikliese beweging, dag in, dag uit, jaar in, jaar uit, dekade in, dekade uit, en ja, selfs eeuw in, eeuw uit, millennial in, millennium uit. Wat kry die mens, want dit beweeg maar net voort. Dis asof hierdie geslag bou op die vorige geslag en daar kom weer 'n geslag. Maar wat verander nou eintlik? In jou lewe wat so vinnig verbygaan, wat kry jy vir dit wat jy in die tyd hier op aarde, wat kry jy vir dit wat jy hier spandeer? En dan gebruik jy die elemente om dit uit te bou. Kyk net mooi, die son kom op, die son gaan onder, sê vers 5, en dan haas hy hom weer na waar hy opkom. Hy vertel van hierdie sikliese beweging van die son. Dis is om te sê, vanoggend was hy daar en môre is hy weer daar en jy as die mens wat nietig is, kan dit nie keer nie. Jy is net deel daarvan. Die natuur bly konstant. Daar is niks wat uiteenlopend verander nie. En dan vra hy weer eens, vir wat? Die wind, dis die tweede element, eerst die son, nou die wind waai suid en draai dan noord, waai hierheen en daarheen en dan draai hy maar net weer. So as hy na die wind toe kyk, hy sê, want dit was ook daar, die wind beweeg rond, maar uiteindelik is dit maar dieselfde. En dan praat hy oor water. Psalm 8 sê vir ons hoe belangrik die mens in Godse skepping is, maar dan sê David, wat is die mens dat jy aan hom dink? En iets van hierdie refleksie oor die nietigheid van die mens sien ons hier in Prediker 1. Al die riviere loop in die see in, maar die see word nooit vol nie. Die riviere hou aan om te loop na die plek toe waarin hulle altyd geloop het. So die seisoene verander, die wêreldse siklus gaan voort en niks is anders, niks is niet, niks indrukwekkend wat die mens kan doen, wat hierdie proses kan stop nie. En dan oor die mens, sê hy, woorde vervaag met ter tyd, en die mens kry nie klaar met praat nie. Dit is so half om te sê, maar woorde is so sand in jou hand, het val uit, en toch hou jy aan praat. Weer eens, vraag hy vir homself, maar wat is die sin van die lewe? Viktor Frankl, sy bekende boek, A Search for Meaning, is so 'n goeie antwoord op die filosofie van sy tyd.
wat ek sê, die lewe gaan oordink, die lewe gaan oordoen, dan sê Viktor Frankl, nee, die lewe vir die mens, die diepste soeke en worsteling, is oor waarom, wat is die sin hiervan, en hiermee worstel die prediker, en kyk mooi wat hy doen, hy sê, die oog kyk, maar kry nie klaar met kyk nie, die oor hoor, maar kry nie klaar met hoor nie, dit is so asof hy sê, die oog soek, en dit wat hy sien, is nou daar, en morgen soek hy iets anders. Ek en jy het een amygdala hier voor in ons, of amygdala sal ander dit uitspreek, hier in die voorste deel van ons brein, dit wat soek na vrees, ons is die hele tyd bezig met die vries of hardloop, of net staan in ons brein, die fight of flight of freeze, en ons soek die hele tyd vir dit wat onveilig is, en omdat ons so op soek is na negativiteit, so dat ons onszelf kan beskerm, is ons so vatbaar vir negatieve nuus, daarom verkoop negatieve nuus so goed, maar die interessante van die negatieve nuus is, dis jaar in en jaar uit dieselfde, daar is net ander name, en natuurlijk is daar sommige name wat maar net altyd daar is, en is nie asof die persone wat negatief praat, nou anders sê as 2 jaar terug nie, hulle gebruik dat het ander woorde of ander themas, is maar dieselfde boodskap. Daar is niks niets nie, sê die prediker. Die oog kry nie klaar gekyk nie, en die oor nie klaar gehoor nie, en het sê ook iets van die massa media waarin onszelf oorgee. Ons is in die maalkolk van dieselfde dinge. En dan sal hy vraag, maar vir wat? Wat was sal weer wees, en wat gebeur het sal weer gebeur? Daar is niks niets in die wereld nie. Die hercirculatie van die bekende. Ons soeke na status en besit en ons worstel na lewe van betekenis en dat ander ons sal erken, dis toch net altyd so, dis hier die geslag so, dit sal die geslag wees wat kom en het is die geslag wat was. Hy worstel hiermee. Weet julle wat het Thomas Edison gesê? Hy het die volgende gesê, hy sê, ek, in sy skepping, sy sê, my inventions is only bringing out the secrets of nature and applying them for the happiness of mankind. Ek gebruik net wat reeds in die natuur is, om dit te gee, so dat die mens dit kan gebruik. Sien, die natuur is klaar daar. Dit was nog altyd daar en dit sal daar wees. So die mens bring nie iets niets na vore nie. Die mens gebruik net wat daar is, wat reeds daar was. Daarom sal Salomo sê, kan jy van iets sê, dit is niet? Nee, dit was lang al daar, lang voor ons tyd. Lang voor ons tyd. In Johannes 1 sien ons, Jesus was voor die skepping daar, hy is die skepper en die hele skepping beweeg na hom, toe Kolossense 1 vers 15 tot 20 bevestig dit. God is die een wat skep. 2 Korintiërs 5 17 sê iemand wat in Christus is, is een nieuwe mens, hy is herskep. God is in die besigheid van skepping. En die mens deel in sy skeppingswerk. So dit wat daar is, was reeds. Wat verby is, word vergeet, sê vers 11. En kom later om, en ook wat later kom, sal vergeet word, as dit daarna kom. Hoor net mooi wat hy sê, dit wat in die verlede was, sal in die toekoms weer wees. Maar dit wat was, is nie genoeg nie, dit was nie genoeg nie. En net so sal dit wat kom, ook nie genoeg wees nie. Want dit wat die mens het, is hierdie drang na bevrediging, maar het lyk het my dit bevredig nie. Aan die einde van tyd sal prediker terugkyk en hy sê, maar dit is hier wel, dit kom tot niks. En wanneer hy na sy eie lewe kyk, dan sê hy die volgende vers 12, ek die prediker was koning oor Israel in Jerusalem. Ek het my daarop toegelê om alles wat in hierdie wêreld gebeur te ondersoek en behoorlik te deurdink. En nadat hy bezig was met hierdie proces, as het ware in hierdie laboratorium bezig was om regtig na te dink, sê ek het bevind, God het 'n harde taak aan die mens gegee om hom mee bezig te hou. En wat is hierdie harde taak? Is dit dat jy in die sweet van jou aangesig jou brood moet verdien? Is dit dat jy goed by mekaar sou maak net om dit weer te verloor? Is dit om jou lewe te gee, om dan later, wanneer jy moet aftree, nie meer een gezondheid te hê, om dit te kan geniet nie? Waaroor gaan dit? Nee, hierdie harde taak, waaroor die prediker praat, is die soeke na die sin van die lewe. En min doen dit. Min vra vir hulle self dit.
Maar dan kom jy by 'n skrywer soos Bob Beaufort, wat in sy boek Halftime sê, in die eerste helfte van 'n mens se lewe is jy op soek na sukses, en in die tweede helfte is jy op soek na betekenis. Significance. Wil jy dit wat jy het oorgee na geslag wat kom? Jy wil ergens sê, ek het my stempel na, weet my afdruk gelos. Die wêreld gaan my mis. Ek was hier. Ek wil so graag hê, mense moet weet dat ek tel. Daarom word al gesê dat oupas en ouma so baie van hulle stories vertel, van hulle kinderdae, van hulle lewe. Want ergens wil hulle toch glo dat hulle lewe getel het. Die soeke na die sin van die lewe, die soeke na die sin van betekenis. Waaroor gaan dit alles? En dis harde werk, sê die prediker. Dis 'n harde taak. Ek het alles wat in hierdie wêreld gebeur, die woord in die wêreld, natuurlik alles wat onder die son gebeur, bekyk. En dan sê alles kom tot niks. Dit is 'n gejaag na wind. Hierdie wêreld wat voortjaag, sal hy sê, om te wat? 'N jaar terug toe COVID die wêreld tref, toe kom ons allemaal by 'n plek van lockdown. En skielik het ons besef, hierdie gejaagdheid was toe vir niks. Mense het kalmer geword, hulle het van hulle uit hulle huise kon werk, die wat die vorig gehad het om te kon werk. Daar was 'n rustiger atmosfeer. Die hele wêreld het net anders gelyk en self die natuur het in 'n baie kort tyd vinnig herstel. Vanweë al hierdie gasse wat ons die wêreld instuur. En voordat ons weet, toe tref die tyre die teer in 2021. En is hierdie masjien alweer aan die jaag. En vra ons onsself, vir wat sal die prediker sê, gejaag na wind? Daar is iets dieper wat ons mis. En hy lei ons daarin. Wat krom is, kan nie reguit word nie. En wat nie daar is nie, kan nie getel word nie. Wat hy sê is, wanneer jy na die verlede kyk, jy kan dit nie herstel nie. Dit wat gebeur het, het gebeur. Dit is nou wat het is. Ons kan dit sê oor vandag ook. Hierdie nuwe wêreld van maskers dra en van hande was en van afstand hou en nie van by mekaar kom nie en van sukkel om te kommunikeer. Dit is nou wat het is, want wat gebeur het, het gebeur. Hoe leef ons die toekoms in, is die vraag. Wat is die sin van dit alles? Ek het by myself gedink, ek het meer wysheid as almal wat voor my in Jerusalem geregeer het. Ek het baie ervaring en insig, en dit is waar. Want hy is die koning wat bekend is vir sy refleksie, vir sy insig, vir sy wysheid. Dit was wêreldbekend in daai tyd. Ek het my daarop toegelee om te verstaan wat wysheid en kennis is. En wat dit is om 'n gebrek aan wysheid en kennis te hê. Hy sê ek wou seker maak. Klink soos die woorde van Thomas daarin in Johannes 20, 'n week na die opstanding. Maar hy sê, as ek nie self voel nie, as ek nie self sien nie, gaan ek nie glo nie. Hierin kom sê die prediker, maar ek wil so graag verstaan en begryp, en hoor my wat hy sê, ook in dit, in my vaststelling van hierdie proses, het ek besef, ook dit is 'n gejaag na wind. Want hy vra vir homself, vir wat? Hoekom wil jy hierdie doen? Hoekom wil jy nuwe waarhede skryf, wat eintlik ou waarhede is, maar net op 'n nuwe manier? Hoekom wil jy dit wat reeds probeer is, weer probeer? As dit wat reeds gebeur het, nie genoeg was nie. Wat is die sin daarin? En het eindelijk, aan die einde van hoofstuk 1, hierdie baie belangrike woorde, baie wysheid stel hoë eise. Wie kennis het, versamel smart. Wat hy sê is, hoe meer jy verstaan van hierdie wêreld, hoe meer besef jy dat daar groter verantwoordelikhede is, dat het kompleks is, dat het uitdagend is, en uiteindelik, hoe meer jy verstaan, hoe meer besef jy hoe gebroken hierdie wêreld is, en hoe meer gebroken hierdie wêreld is, hoe meer raak het jou hart, en hoe meer jy weet, hoe seder kry jy eindelik, vir hoe stikkend hierdie wêreld is, vir hoe leeg dit is, vir hoe dit jaag na wind, en in hierdie gejaag dit uiteindelik niks oplever nie. Mense kon sê, maar Salomo, wil jy nie bietjie met Paulus praat nie, want Paulus herinner ons aan Romeine 8 vers 28, dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet. Selfs die donker oomblikke in ons lewe kan ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet. Maar onthou mooi, Salomo is op pad na Christus toe.
Salomo is voor Jezus. Paulus praat na Jezus. Salomo is sy worsteling is oor die sin van dit alles. Paulus sê die sin is Jezus, verseker. As ons by Salomo sit, ons denk oor die wysheid van die tyd, skryf hy vir ons 'n kommentaar op die bestaande wysheid van die wêreld, maar hy lewer 'n kommentaar op ons wysheid. Want is dit nie so dat in ons wysheid vandag gaan dit oor die volgende. Hoeveel kan ek bereik? En hoe kort tydjie kan ek dit bereik? Hoe vinnig kan ek daar uitkom? Hoe vinnig kan jy vir my 'n diens lewer? Hoe vinnig kan ek nie 'n klomp nuwe likes kry nie? Kan ek nie 'n influencer word op sosiale media nie? Kan ek nie my eie beeld bou nie? En dan sal die prediker sê, om te wat? En hoe meer jy dink hier oor, hoe meer jy wonder hier oor, hoe swaarder word dit om daai vraag te antwoord. Maar hy stop nie hier nie. Daarom, meer daaroor volgende week. Dankie Here dat ons ook vandag, met de aanvang van hierdie boek, wat ons op, eintlik op 'n siniese plek sou kon los, dat ons kan weer dat iemand ons stap na 'n dieper ontdekking van, hoekom ons doen wat ons doen, en waarom ons dit wat ons doen, so intens van bewus moet wees, en hoe om daaruit te leef. Here, maar ons moet ook vandag bely dat ons nie altyd die werk doen om die vraag te vra oor waarom ons doen wat ons doen nie. Om te wat? Ons vra nie die vraag nie. Ons het eintlik maar dit oorgelaat aan ander om dit vir ons te antwoord. Om het namens ons te dink. Dankie dat ons die voorreg het om by Salomo te kan leer in hierdie tyd. En mag ons vandag ook oor ons eie lewe dit sê. Waarmee is ek besig? En waarom doen ek dit? Is ek besig met 'n gejaag na wind? En wat wil die Here vir my vandag sê? Sê dit asseblief verder van hier af vorentoe. Wees die naprediker in Jesus se naam. Amen. Amen. Sien jou volgende week.